Welkom by Lavoria Dames Dorpskoshuis. Met Lavoria se akkommodasie bied ons jou die geleentheid om privaat te bly, maar jy kan by die verblyf ook bly. Die rede hiervoor is sodat ons die meisies meer kan betrokke hou en hulle meer kan betrek, sodat hulle nog steeds die koshuislewe kan ervaar. Ons funksioneer presies dieselfde as 'n kampus koshuis. Ons is net 'n dorpskoshuis. Omdat ons so groot koshuis is, is daar nie verblyf vir elke dame nie, want hulle het nog steeds die geleentheid om privaat te bly. Ons het verskeie aksies hierso waar ons afsluitingsfunksies hou, soos ons Carols by Candlelight. Ons het senior aksies hierso, ons het braais hierso. Ons het ook 'n swembad waar jy nou saam met jou vriende hierso kan tyd spandeer. Ons het ook pooltafels. In die gange is daar verskeie lokale wat geallokeer is per fakulteit. Dit is waar jy kan gaan studeer. Lavoria het my geleer dat dinge nie altyd gaan maklik wees nie, maar dat enigiets moontlik is met die regte mense om jou. Lavoria, meer as 'n koshuis. Kies 'n koshuis waar jy sal uitstaan en nie net inpas nie. Ons is trots daarop om deel te wees van 'n instansie wat 'n visie het vir die toekoms. Dit is 'n hoendervleis ervaring. Ons poog om 'n huislike atmosfeer te skep, weg van die huis af, waar jy jou volle potensiaal kan bereik.